Dit was ook 'n passie van my om te verpleeg. Ek wil initially eintlik 'n social worker geword het. En ja, en nursing destyds was ook mos earn while you learn. En ek wou swat en ek wou 'n paar rand hê in my sak hê. Toe gaan doen ek maar nursing. Maar nursing het regtig net by chance gebeur. Dit was maar in matriek wat ek begin besef het maar van my ander klasmaats gaan almal nursing doen. And at the time it sounded okay, of nursing of social work. Jy moet vir jou pasiënte mos maar, hulle sê nie sympathy wys nie, maar empathy, né? En dit is mos nou maar pretty much wat van jou verwag word as akteur as jy 'n karakter vertolk om daai persoon se skoene te klim. So ja, en dit het my ook net baie geleer. It taught me a lot about life, nursing, the things you see. Ek het by Somerset Hospitaal gewerk toe ek nog 'n student in die seker 1990 en dis net so na die hele HIV AIDS scare en so aan. En op daai stadium onthou ek nog in die hospitaal was selfs ons as nurses, ons was te bang om die linen aan die linen te raak en so almal daai goed, jy weet, dit shape 'n ou. Ek het kinders gevang. Dit was deel ook van my training.